Ja, ja. Hallo. Hallo, ek het oorie lyn jy, maar kan nie oorie lyn van nie waar. Maar onthou, hierdie fyne detail van die oom ook nog nie. Ja, maar ek weet ek het dit voor. Sy hand het op. Kyk jy Pedro? Was hy? Staar daar weer klaar? Geen kan. Nou, aan Pedro. Was hy? Sy het hom gered. The car was going to die. Ek het gelukkig my klaar. Wag, kom ons check wat gebeur hier bo. Sê, bly kyk vir die rat, ek weet op die kamera. Hi! Ons is op pad, hoe kom ek hier nodig? Ek het 2 ingepak vir ons. Okay. Is goed terug, ek het limoene vir ons vir jy. Moet nie terug gaan nie. Nee. Nee, ek het 2 en ek het sit limoene nie, en is baie lekker om met limoene. Ek weet dit gaan daar. Nee, los om eerste, los om eerste. Jy kan stop weer hierso. Ok, dis nou by jou, dis amper al Marina bestuur net, ok, bye. Stop. Ok, sê maar raak wat kan eerste goed. Ok, wat daar kan ook nog van eerste goed. Ok, nou kan jy nog sê gaan. Sy speel nie met die klutch nie. Dis op daai gaan ek trek. Nee. Want daar is Natasha daar voor, wie red? Ja, sy het vir die tot hier is tot vir ons. Nee. Ja, Marina, don't go into the bushes. Is dinges man, is die bestuurder, wat is die naam? Nelson. Ach, hy is al right, hy voei toch. Ek het hom 1 keer gered, want hulle die taxis wil hom vastvat. Ja, maar weer rechts onder die skade weer, dat sê maar een bietje voor hom toe gaan. Moet nie in die boom reis soos dingetjie, wat is haar naam? Prachtig. Weet jy goed dat ek net my klats gespeel? Maar sit hom uit die rat uit. Hy is uit rat uit. Hy sit die engine af. En handbreek is toch op, alles is hello. Ek is Marina. Daar is heel goed.